Daar TikTok en op die Facebook. Ja, want dit was nou lekker geweest vandag om 'n paar lekker video's te maak oor die metabolisme. Ons gaan nou sien watter coaching vriende is daar. En ja, ek moet nou nog die resepte ook uitstuur vanaand en ek wil nou vir Ari welkom sê, welkom. En ja, so daar sou sy Divan, baie welkom hierso. Ja, Gustaf is 64 kg af, man, ek is so trots op hom. Ek sien hy het nou vir my kommentaar daar gelewer, ek het nou 'n bietjie met hom gepraat ook. Het is altyd lekker om met die coaching vriende te praat. Hy is al 'n jaar en 3 maande op die carnivore dieet en gister my maat, hy is af van sy bloeddrukmedikasie. Hy het soveel dinge uitgesorteer in sy gesondheid en ek is so trots op hom. Hallo Johan Gerber is hierso. Winnie, baie dankie dat julle hierso is. Groot waardering. Ja. So ons gaan nou so 'n bietjie praat oor metabolisme en hoe mens jou metabolisme kan verbeter. Barbara is ook hierso. Hallo Barbara. Ja, ek stap sommer so 'n bietjie op die treadmill terwyl ek met julle praat en dis die geluid wat jy nou hoor. Ons het gisteraand gepraat, toe praat ons so 'n bietjie oor hoe jy jou energievlakke kan hoe jy jou metabolisme kan aanhelp deur dinge te doen. Een van die dinge wat jy kan doen is om te oefen natuurlik. Jy weet, en daar's ook 'n ander ding wat jy kan doen en dit is om jou aktiwiteitsvlakke op te tel wat hulle van praat. Daar's 4 goed wat jy kan verbeter. Een is om te oefen, maar die ander ene is om aktiwiteite te doen wat nie met enigiets met oefening uit te maak het nie. Met ander woorde, dit is gewone bewegingsaktiwiteite. Jy was die skorrelgoed, jy sny die gras, daai tipe ding. Of selfs al beweeg jy net jou arms. Jy weet, of al stap jy net, al loop jy net op die foon en praat, jy weet, in steede daarvan om te sit en praat. Al daai tipe van dinge is baie helpful. Kom ek gee vir jou 'n voorbeeld. Hierso is een van die goedjies wat ek doen om my energievlakke bietjie my metabolisme so bietjie te boost. So wat ek doen is ek sit hierdie gewiggies aan en dit werk nogal eintlik baie lekker. Dan 'n ander interessante ding waaroor ons gepraat het is oor die FET van kos, of FEK, ja, van kos. En ek moet net gou hierso die bootcamp gou oopmaak, terwyl ons nou daar is, dat ons sommer oor die dinge kan praat. Dit is net gou sien metaboliese bootcamp, en dan maak ons hom gou oop. Daar sê, ek moet net gou vir Des ook welkom sê, Lily is hierso, Karina Venter is hierso, Pieter, Annelie is hierso, hallo Annelie, Santi, Karen, dag sê, maar hierso daai metabolisme bootcamp het daar 'n bietjie gekook, nee. So dit is vir my 'n groot voorreg gewees om dit aan te bied. Gustaf sê nou vir my, hy gaan dit nou sommer weer 'n keer luister, en Gustaf woon hierdie bootcamps sommer 2 keer by. Dit is hy leer daaruit en hy's 'n groot vriend van my. 64 kg gewig wat Gustaf al verloor het. Hallo Pieter. Alright. En Charles is hierso. Alright, so kom ons kyk bietjie daar. As julle die like knoppie en die share knoppie kan druk, dan gaan dit sommer great wees. Alright, so ons het gepraat oor die termiese effek van TEF, termiese effek van kos. En daar sekere kosse wat 'n hoër termiese effek het. En een daarvan is proteïene. Dierlike proteïene het 'n baie hoër termiese effek as plantproteïene. En ek het altyd gedink, dit moet andersom wees. Ek het gedink plantproteïene, kyk, plantproteïene is mos geweldig baie verbind met polyphenols, oksalate, lektines en so. Mense nou dink, ek weet gou vir Henko groet. Hallo Henko, lekker om jou hier te sien. So mense nou dink dat plante 'n hoër energie vereis om te verteer
En met ander woorde dat jy meer gewig sou verloor. En dit is nie so nie. Ek wil net vir Michelle ook groet. Hallo Michelle, lekker om die coaching vriendinne hierso te sien en die coaching vriende. Tanith, hierso, welkom. Alright. Maar plante vereis nie meer energie om verteer te word nie. Hoekom nie? Want dit word nie baie geabsorbeer nie. En dit is wat die dierlike proteïene baie uniek maak. Dierlike proteïene word 90 tot 99% geabsorbeer. Terwyl plantproteïene word slegs 50 tot 60% geabsorbeer. En op grond daarvan en op grond van hulle swak absorpsie is die energie wat gebruik word om hulle te verteer minder. So daar's minder werk, daar's minder metabooliese werk. So die punt van die saak is vleis maak jou maarder as plante. Dis die bottom line wat jy moet onthou. Ek wil net vir Pomsie baie dankie sê, dankie dat jy die live geshare het, Jannie. Groot waardering. Ja, so ek is nou besig hierso, ek het 3 fone wat hardloop, eintlik 4. Ek het 'n tablet wat hardloop op die metabooliese bootcamp. En ja, ek het nou 'n video gemaak juist oor die ding wat ek nou na kyk op die metabooliese bootcamp, en dit is dat daar's een uitsondering waar kyk, insulienweerstandigheid gaan altyd gepaard met hoër insulienvlakke. Altyd. Maar daar's een uitsondering, en dit is as jou pankreas oppak. En ek wil net gou vir die Facebook mense baie dankie sê. Ons was nou op 11 mense gewees op Facebook. Baie dankie. Ons is meer as op TikTok. Dankie vir die Facebook vriende. Groot waardering. Kom ons kyk bietjie wie is almal daarso. Ja, Annelie het ek nou gegroet. Ek wil nou nie te veel knoppies hier druk nie. Karen het ons ook nou gegroet. Ekskuus, ek kan nou nie te veel knoppies druk nie. Ek wil nie te veel in die skerm raak nie. Dan gooi jy julle af. In elk geval, Quentin is ook hier. Hallo Quentin. Alright. Ja, so daar's een uitsondering waar daar nie hoë insulienvlakke met insulienweerstandigheid is nie. En dit is waar jou pankreas oppak. As jou pankreas oppak, as jou pankreas begin ingee, dan begin jou insulienvlakke daal. Dis die enigste keer. So as jou pankreas begin ingee. En dit is nie 'n goeie plek om te wees nie. So jy wil jou pankreas beskerm. Dis die bottom line, dis wat ek in daai video gesê het. Jy wil jou pankreas beskerm, want wat vernietig die pankreas? Wat die pankreas vernietig is hoë insulienvlakke en 'n hoë koolhidraatdieet wat hoë glikosevlakke gee. En hierdie hoë insulien en die hoë glikosevlakke veroorsaak dat jy baie vet in jou pankreas kry, en jy kry letterlik 'n vetterige pankreas. Hallo Attie, hallo Sharon, hallo, dag sê julle, Christo is ook hierso, Esther, hallo Esther, baie dankie, dat julle hierso is, Carla, Frederik, baie dankie, Zeta is ook hierso, Henny, Quentin, dankie vir die likes. Man, ek het groot waardering. Baie dankie. Ja, so jy kry letterlik 'n vetterige pankreas, En dit is 'n groot probleem, want wat nou gebeur is daai vet in die pankreas veroorsaak dat jou pankreas selle erg geaffekteer word. Hulle kan nie meer insulien so ordentlik afskei nie. En dit veroorsaak ook DNA mutasies binne in die beta-selle. So jou beta-selle is besig om uit te brand met hierdie insulienweerstandigheid wat binne in jou pankreas aangaan. Maar die probleem begin nie binne in jou pankreas nie. Die probleem begin in jou lewer, want jy kry 'n vetterige lewer. En dit begin ook oor in jou liggaam met die spiere, want jy eet 'n hoë koolhidraatdieet. So die bottom line is, ek wil net gou vir Karen sê, ek slaap vanaand in Gariep op pad Oos-Kaap toe. Ag, mooi ry Karen.
Ja, Karen is 'n coaching vriendin. Sy het haar artritis uitgesorteer. Sy is 11 kg af. Ek is so trots op Karen. Sy reageer so goed op die coaching. Ja, so baie mooi, baie geluk met daai hande van jou. Ek dink jy is al 12 kg af, as ek dit reg onthou. Ja, julle moet 'n bietjie julle prestasies daarso noem. Dit help die algoritme baie en vra bietjie gerus vra as julle vra het. Ek is nou besig hier op die ander foon om gou die resepte uit te stuur. Ek het nog nie vanaand die resepte uitgestuur nie. Maar ek is nou al vandag 2488 dae. Ja, 2400. Daar het ek 'n dag geskiep. Ek moet regstel. 2488, 2489. 2489 dae wat ek op die karnivoor is. Nou ek gaan nou daarso by Karen hulle of by Santi hulle gaan ons nou gaan ek gou deurstuur vir hulle wat ek eet. So daarso sê. So nou tik ek aan hierdie kant. Right, maar kom ons kyk bietjie wat vra die mense. Right. Jax, baie dankie vir die gift man. Baie hier is iemand wat sê goeienaand oom. Halleluja van Sion. Baie dankie dat jy my groet. En dankie dat jy hier is. Groot waardering. Cathy is ook hier so. Cathy, baie dankie. Right, so ek wil net gou hierso skryf karnivoor. 2489 dae op die karnivoor. Alright, so kom ons, nou gaan ek gou my etes by mekaar sit. En daar sê, en ons is amper daar. En daar gaan. Ek sit altyd so 'n pen langs my kos neer. En ek gaan net hierso sê, die derde een het ek nie heeltemal halfpad geëet. Alright. Halfte geëet. Alright, daar gaan hy. Alright, maar kom ons kyk bietjie nou verder na die metabolisme ding. Ja, en toe het ons nou gepraat oor die metaboliese sindroom. Baie belangrike, meer akkurate lesing. Kyk, baie mense praat mos oor die BMI, né? Het jy geweet die BMI is nie so akkuraat nie? 'n baie beter akkurate meting om gesondheid te meet is die omtrek oor jou middel. So as jy 'n maatband vat en jy meet die omtrek oor jou middel, alright, en jy deel dit deur jou lengte, dan moet dit 0,5 wees. As dit nie 0,5 is nie, dan het dit 'n 6,0 risiko vir hartsiekte. Baie groot risiko vir hartsiekte. Maar dit gaan, soos ek sê, met 5 goede saam. As jy 3 van hierdie goede klik, dan het jy nou metaboliese sindroom. En die eerste ene is hoë glikose vlakke. En die tweede ene is hoë trigliserides. Dis die vetselletjies in die bloed. En die derde ene is 'n lae HDL. En dan is dit die omtrek oor die middel wat nie reg is nie. En ja, dan is dit, wat ene los ek nou, soos omtrek oor die middel, hoë bloeddruk, hoë trigliserides, 'n lae HDL en hoë glikose vlakke. Dis die 5. As jy 3 van hulle klik, dan is dit 'n 6,0 risiko vir hartsiekte. So, dis die tweede hoogste risiko vir hartsiekte is metaboliese sindroom. Omtrek oor die middel gedeel deur jou lengte moet 0,5 wees. Hallo Dewald, lekker om jou te sien. Dankie vir die like van die live. Marinda, hallo. As julle die share knoppie ook sal druk, ek sal dit so bly wees, of tap hy screen, dat hy hartjies hardloop, en dit help die algoritme bietjie. En so, en as julle 'n vraag het, kan julle dit gerus vra. Hallo Reino, Larney, daar is hy, welkom hierso Stefan,
En nou ja, daar is sy. Goed, George is ook hier so, welkom. Right, en dan moet ons nou gou die resepies deurstuur. Nou moet ek net seker maak wat se resepte het ek gisterand deurgestuur. So, ons het gisterand 'n mozzarella broodjie deurgestuur. Mozzarella broodjie en 'n worsresep en 'n elektrolyt koffie resep. Okay. So nou vanaand gaan ons nou, dis nou op die broadcast, wat julle nou nie weet nie. Hallo Jason. Hallo Quentin. Ja, dit is op die broadcast van die resepte. So dit gaan nou uitgaan daarso, live hier op die matrix van die Carnivore. Ons is nou in die Carnivore se matrix en ons kap die dinge laat dit loop. Right, en terwyl ons dit doen, haal ek nog 'n paar feite hierso uit die metabolisme bootcamp uit. Hoekom doen ek hierdie goed? Ek wil jou motiveer. Santi het my nou sopas gemotiveer. Santi is 30 kg af. En sy het nou net daarso op Facebook geskrywe, haar metaboliese syndroom is 0,5. Santi, baie geluk, nog 'n wen vir jou. Santi is een van ons coaching vriendinne. Santi is al 2 jaar, jy's al 2 jaar Carnivore, nee. Hoe lank is jy Carnivore? Kan ek nie onthou nie. Skryf 'n bietjie daar in die kommentaar vir ons asseblief, Santi. So 30 kg af. Baie trots op haar. Sy reageer so goed op die coaching. En sy het 'n groot getuienis wat sy Vrydagoggend 10:30 vir ons gaan vertel. Ek is seker jy gaan daar wees, Santi, as jy daai getuienis gaan vertel. En dit is wonderlik. Ek is so dankbaar. Giepie is ook hier so. Hallo Giepie. Lekker om jou hier te sien, man. Alright, Potty, welkom. Gilly, alright. So, nou goed, nou gaan ons hierso in die resepte broadcast in. Ons gaan gou 'n bietjie die resepte uitstuur. Nou, as jy 'n coaching vriend is, dan kry jy elke aand 3 resepte. En soos ek nou sê, ons het gisterand nou 'n worsresep gedeel, Carnivore worsresep. En ek sal sien hoe my tyd loop. Ek is lus om nog 'n resep vanaand te maak. Daar's ons 'n Carnivore broodresep wat ek wil maak. Ons het 10 Carnivore broodresepte op die playlist. Ekskuus, Santi, is 297 dae. Ek het bietjie vergeet, Santi. Ek kyk nou hierso na die bord. Ek moet dit sommer hierso opskryf. Hierdie prestasie, ja, daar staan dit. Jy het gesê 200, ja, hierso staan dit nog groot geskrywe. Santi wat op die op die Mindset 33 getuig het, 297 dae, 30 kg af, metabooliese syndroom 0,5. Baie mooi. Alright. Kom ons stuur 'n bietjie die resepte uit. Ons kyk bietjie daarso Juras hierso. Ja man, ek is so dankbaar, Santi, ek is so dankbaar jy is by die coaching en Annelie en Karen, Johan hulle en al die coaching vriende. Ek sien nou sien of ek nog van die ouens sien wat ek raak sien hierso. Zander is hierso. Anton. Ek is seker daar is nog 'n paar coaching vriende. Kom ons kyk. Alright. Soos nou net daai enetjie raak sien hierso. En ons het uitgestuur daai worsresep. Ek moet kyk, waar is daai worsresep? Ek dink hy's bietjie hoër op. So nou sien. Ja, maar om terug te kom na die metabooliese buigsaamheid. Ons het gepraat oor metabooliese buigsaamheid en onbuigsaamheid. So dit is waar jou liggaam sukkel om oor te skakel tussen brandstowwe. So tussen die ketone. So vetverbranding word basies geblokkeer. So hoë insulien hou jou basies in 'n glikose hoë insulien hou jou in 'n glikose modus. Ja, en lae insulien vlakke sit jou in 'n vet gedryfde modus. Met ander woorde,
vetmodus, nee. As jy lae insulienvlakke het, dan gaan jy in ketose ingaan. So, hierso is die ding, nee. Wanneer jou insulien nooit laag word nie, as jou insulienvlakke nooit laag word nie, as jy die hele tyd soetgoed in jou mond sit, stysel in jou mond sit, nee, en jou insulienvlakke bly hoog, dan kan jou liggaam nie vet verbrand nie. Dit is onmoontlik om jou liggaam in 'n plek te kry waar hy vet verbrand as jy die heeltyd hoë insulienvlakke het. So wat wil jy doen? Jy wil jou insulienvlakke afkry. Hoekom? Want insulien is 'n groeifaktor. Insulien kan jou gewasse laat groei. Insulien kan jou vetselle laat groei. Insulien is 'n goeie ding, maar te veel insulien is nie 'n goeie ding. Te veel insulien is 'n probleem, want dit maak jou letterlik vet. Dit maak jou vetselle vetter. So as jy jou insulien kan afbring, nee, dan gaan jy ook ander dinge afreguleer, byvoorbeeld urinesuur. Urinesuur en soutretensie word afgereguleer met as jou insulienvlakke laer gaan, dan word jou soutretensie afgereguleer, die aldosteroonhormoon op die byniere en jou urinesuurretensie. Ja, goed. Ek probeer nou daai resepie kry wat ons uitgestuur het. En ek kan nou nie te hoog opskrol nie. Net by die regte plek uitkom. Ons het daardie uitgestuur, Asie mozzarella broodjie, okay, elektrolyt koffie, okay, ek weet wat om te stuur. So vanaand stuur ons uit 'n biltongvet maaskaas happie resep. Dis die ene. Right. En dan die ander resep is 'n biltong resep. Absolutely gaan ons omstuur. En dan right. So kom ons probeer gou weer. Andrei, dankie vir daai volg, nee. Laat ek jou net terugvolg. Dankbaar. Dankie Andrei. Andrei van Afrika. Andrei Afrika. Right. Dankie vir die compliment, Darren. Ek volg terug, né? Right, en dan gaan ons 'n keto wor resep deel. Ek deel gou 'n keto wor resep. Nou gaan ons deel nou magic sien, né? Want al die coaching vriende gaan nou gelyk reg oor die wêreld. Want ons het coaching vriende reg oor die wêreld, maar hulle praat almal Afrikaans. Ja, Elisabeth was vanoggend, sy's van Elisabeth van Sakkie, hulle is daar van Australië, en sy was vanoggend in die bootcamp gewees van die metabolisme. Ja, so alright, so ons gaan nou gou die resepies uitstuur, en daar gaan ons in die matrix in, en daar gaan die keto wor koolburger, ja, dit is, maar hy het vleis ook op, maar dit is nogal 'n lekker resep wat nou daar uitgegaan het, en dan, soos ek sê, dan gaan die biltong resep daar uit, en dan gaan daar so 'n biltongvet en maaskaas happie resep uit. Lekker. Waar gaat hy? Ja. O ja, maar wat ek julle nou nog wil vertel is, ek het hierdie plan, daar's nou al reeds 10 brode wat ons op hierdie Carnivore Keto Wor playlist het, en jy kry die hele playlist as jy 'n coaching kliënt word. Maar daar's 'n resep wat reeds daar is, maar ek het hom nog nie self gemaak nie. Een van ons coaching vriendinne het dit gemaak. Nou ek gaan daai resep, ek wil dit graag oormaak, en dan wil ek dit post. En ja, so my weergawe, nee, wat 10 en anderster gaan wees as hare. En dis okay. Anton Meiburg. Hallo, daar's hy. Elzaan. Welkom. Nou ja. So gaan dit. Daar's nou nog een ding wat ek moet doen, en dit is om die coaching vriende te herinner van hulle afsprake môre. Ja, so ons het coaching môre, ek en Wynand het môre 'n afspraak, ek moet gou herinner. Wat Wynand is een van ons coaching vriende. Ek wonder of hy nie, okay, dit is al 'n bietjie laat vir Wynand, want hulle het kinders, maar klein kindertjies, of kleiner kinders,
Maar hy het 'n ongelooflike getuienis. Ja, daai ou nee. Hy het nou die aand ook gepraat. Hy het so lang lys van dinge wat uitgesorteer is. Hoë bloeddruk, nee. Inflammasie weg, pyn weg. Hy's af van sy cholesterolpille af, nee. En hy het 'n klomp mediese challenges gehad en dit. En hy doen so goed, hy voel so goed. Wynand, jy's 'n eyster, as jy dalk hierdie hoor, jy so waardering. Hier's Nicoline ook. Daar's sy. Hallo Nicoline, dankie dat jy daai live geshare het. Hallo Willem. Ja, Nicoline is al, Nicoline, julle skryf bietjie julle kommentare daarso. Hoeveel kilogram is julle af? Die laaste wat ons gehad het was dit, ek dink 9 kilogram, 8 kilogram, né? 8 en 8. Ja. Ek dink dit was die laaste. 8 en 8. Ek dink. As hy Errol Corneille. Jan. So ek moet nou gou die coaching vriende herinner en ons moet nou net daarom eers 'n slukkie water vat. Hierdie treadmill is 'n bargain, hoor, kom ek sê vir jou, nee. Om so 'n bietjie te beweeg, ek sit te veel. Nee, jette man, mens kan nie so baie sit nie. Alright, so ek gaan nou net dan vir Wynand sê ek gaan hom sien môre. En kom ons kyk, ons doen gou dit. Alright. Ja. Alright, maar kom ons gaan dan verder. En ek wil graag nog 'n bietjie praat oor die metabolisme bootcamp. Man, en ek is so dankbaar oor almal se bywoning van die metabolisme bootcamp. Absoluut, nee. Hierdie 5 goed wat ek nou genoem het, nee, net soos jou vingers vassit aan 'n hand, nee. Net so daai 5 goed wat ek genoem het, onthou julle die omtrek oor jou middel, die hoë glikose vlakke, die hoë bloeddruk, die lae HDL en die hoë glikose vlakke, nee. HDL is jou goeie cholesterol, as dit laag is. En ons het nou gesê dit het 'n 6.0 risiko vir hartsiekte. Nou net soos jou vingers aan jou hand vassit, nee, net so is hierdie 5 goed alles verbind aan insulienweerstandigheid. Insulienweerstandigheid veroorsaak hierdie 5 goed. En dit is die storie van die aand. Ja, ek sê vir jou, Pisang is ook hier so, hallo Pisang. Graham, dag sê man. Enku, dankie dat jy hier is. Alright, so kom ons gaan 'n bietjie verder oor die cholesterol en die dinge. Ja. En hierso is 'n baie belangrike punt oor bloeddruk, né? Bloeddruk is 'n reaksie op 'n metabooliese ontwrigting. Hoë bloeddruk. Dis 'n reaksie op 'n metabooliese ontwrigting. Nou, hierso is die punt wat ek wil maak vanaand, né? As jy nou hoë bloeddruk het, onthou nou 80% van alle hoë bloeddruk is 80% van alle hoë bloeddruk is insulien weerstandigheid. Ja, so dit is kroniese hoë insulienvlakke, sonder twyfel. 20% van alle hoë bloeddruk is ander redes. Dit is soos ablasie, dis 'n hartritme kondisie. Net gou vir Lukas groet. Hallo Lukas, hoe gaan dit? Ja, is lekker om die coaching vriende by mekaar te kry, né? Welkom. Ja, so en alright. So ek kan net hierso, ek skryf nou gou vir Wynand dat ek hom môre sien. En ja, en net om terug te kom na die hele ding van die hoë bloeddruk. So hoë bloeddruk is 'n reaksie op metabooliese ontwrigting. Nou 80% van alle hoë bloeddruk gevalle is insulien wat te veel is. Hoekom? Want die aldosteroon hormoon op die byniere word opgereguleer deur die soutretensie, deur die hoë insulien. En dan sê dit vir die niere, hou die sout terug en nou het jy hoë bloeddruk. So ek het my eie hoë bloeddruk binne 2 maande uitgesorteer met die carnivore dieet. Maar jy moet dit reg doen.
Alright. Maar nou het jy oor bloeddruk, okay? Maar nou drink jy 'n pilletjie op die hoë bloeddruk onder beheer te kry, want jy's nou bang vir 'n beroerte en 'n hartaanval. En dis fyn, jy moet jou medikasie gebruik. Maar die punt wat ek wil maak is, hoekom spreek jy nie eerder die wortel van die kwaad aan nie? Die wortel van die kwaad is mos nou daardie insulien wat so baie is, wat jou bloeddruk opreguleer. So, dit is mos nou die wortel van die kwaad. So wat jy wil doen is, jy wil jou insulienvlakke afkry, sodat jou bloeddruk afgaan, en dan praat jy met jou dokter, en dan maak hy jou medikasies minder. So maklik soos dit. Dis so eenvoudig hoe dit is. Metaboliese ontwrigting. Dis die ding. So, hoë bloeddruk is 'n reaksie op 'n metaboliese ontwrigting. Ja. So die beste ding wat as jy vir jouself 'n goeie Kersgeskenk wil gee, né? Wat is daai advertensie wat altyd geloop het? Dit sê aan pa van pa, né? Onthou julle daai advertensie, aan pa van pa. Staan dit op die persent geskryf. Ja, daai ene. As jy vir jouself 'n goeie geskenk wil gee, né? Gee vir jouself lae insulienvlakke hierdie Kersfees. Jy kan dit doen, dis binne jou vermoë. Doen die karnivoor dieet, doen dit reg, jy gaan jou bloeddruk afkry, jy gaan jou hoë urinesuurvlakke afkry. Insulien wat hoog is, opreguleer jou urinesuurretensie. Dis waar urinesuur vandaan kom. Dis nie van die vleis af nie. Vleis gee nie gout nie. Ek eet elke dag vleis, elke dag. Hierso op die ander selfoon op die Facebook live is Karen, né? Karen het haar artritis uitgesorteer. Haar artritis is weg as gevolg van die karnivoor, maar sy doen dit reg, want as jy karnivoor verkeerd gaan doen, en jy eet die verkeerde goeder saam, en jy drink die verkeerde goeder saam, en jy gooi die verkeerde speserye en die verkeerde souse en wat, dan gaan jy jou urinesuur verhoog. Hoekom? Want wat gebeur is, jy gaan dan in 'n posisie gaan waar jou insulien ook opgaan. As jy karnivoor verkeerd doen, dan kan jy absoluut jou insulien laat opgaan. Hoe kry jy dit reg? As jy te maar eet, né? Te veel proteïene, verkeerde speserye, né? Ook as jy verkeerde produkte eet. Daar is karnivoor produkte wat jou insulien absoluut kan laat opgaan. En dis op die karnivoor lysie. Daarom sê ek, karnivoor is nie so eenvoudig net soos 'n lysie nie. As dit so eenvoudig was soos 'n lysie, dan was almal al suksesvol. En soos ek nou sê, Santi is 'n langtermyn karnivoor. Sy's 297 dae op die karnivoor. Melanie is 3 jaar karnivoor. Denise is 'n 4 jaar karnivoor. Amanda is 'n 5 jaar karnivoor. Dis coaching vriendinne wat op die bootcamps is. En Amanda was nou nie onlangs op 'n bootcamp nie, maar sy gaan nou, want sy het nou weer begin coach. Sy was tyd weg gewees. En dis wat baie keer gebeur. Mense sal 1 keer 'n coaching met my doen, en dan doen hulle dit op hulle eie. En dis fyn met my. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Maar ek het al baie gesien waar mense so eenmaal 'n coaching doen, en dan gaan doen hulle dit die karnivoor op hulle eie. Dis okay. Maar dan partykeer doen hulle nie so goed op hulle eie nie. Hoekom nie? Want daar's nie accountability nie. Daar is nie die gemeenskap nie. Die gemeenskap van die Mindset Bootcamps. Kom ek sê vir jou, ek is so dankbaar oor die gemeenskap van die Mindset Bootcamps. Nee, ons praat Afrikaans daarso. Ons praat oor moeilike goed. Hallo Frankie, Rusty, Andries, welkom. Heinrich, yes. So, ek wil nou hierso, wil ek nou gou vir Wynand net hierso skryf, dat ek hom nou môre sien. Ek moet die mense herinner,
Dit is net goeie maniere. Ek moes dit eintlik al gister gedoen het. Maar nou kom ons doen dit nou maar vandag. Alright. Stefan is ook hier. So, hallo Stefan. Fernando, ons is al op 30 mense daar op die TikTok. Baie dankie. As julle die like knoppie kan druk en die share knoppie, dan sal ek dit vreeslik waardeer. Cindy, baie welkom hierso. Baie welkom. En Wikus is hierso en daar sê baie dankie. Groot waardering. Marietjie, Jandrey, baie dankie dat julle hier is. Ja, Magda. Goed. Alright. Ja, so, dankie vir daai likes daar op Facebook ook, hoor, ek waardeer dit opreg. Nou ja, nou gaan ons bietjie aan, hè. En ons praat nou 'n bietjie verder oor die metaboliese gesondheid. En ek kan net gou so 'n bietjie die treadmill stop. Sê, ek stap nou al 'n bietjie ver, hoor. Alright, laat ons net so 'n bietjie staan. Sê, ek dink ek trek al halfpad Kaap toe, as jy my vra. Goed, ja, maar om terug te kom na die hele ding van die oppervlakkigheid om medikasie te neem vir probleme wat jy met leefstyl kan uitsorteer. Net om terug te kom na daai geskenkie wat jy vir jouself hierdie Kersfees moet gee. Gee vir jouself 'n lae insulienvlak, sodat daai urinesuurvlak kan afgaan. Ek wil julle nou vanaand vertel hoe gevaarlik is hoë urinesuurvlakke. Hoë urinesuurvlakke is baie gevaarlik. Hoë urinesuurvlakke kan vir jou absoluut vergeetachtigheid gee. Wat gebeur is, jy kry vaskulêre demensie as gevolg van die feit dat jou are hard word. Iemand het my nou gevra, hoe werk dit dat die suur die are hard maak? So die suur vernietig die beleining van die are. So die are het wat hulle noem glykokalix. So dis 'n gelagtige laagie wat jou are belyn. Nou wat hierdie urinesuur doen, is dit maak jou are hard. Jy kan letterlik nie meer onthou nie. Jy kry vaskulêre demensie. 44% risiko met hoë urinesuurvlakke. So as jy hoë urinesuurvlakke het, nê, en jy hoor hierdie boodskap, miskien ken jy iemand wat hoë urinesuurvlakke het, gout het, artritis het, of miskien dalk nog nie gout nie, miskien dalk nog nie artritis nie, maar hulle het hoë urinesuurvlakke, nê. Baie min mense weet dat daar's ander risiko's vir hoë urinesuur. Dit is nie net gout nie, dis nie net artritis nie. Daar is vaskulêre demensie, daar is beroerte risiko's. Jy het 'n 44% risiko vir vaskulêre demensie met hoë urinesuurvlakke. Jy het 32% hoër risiko vir beroerte met hoë urinesuurvlakke. Ja, dit is 'n baie hoë risiko vir sulke tipe probleme. Hartvaskiekte het jy 'n 38% hoë risiko met hoë urinesuurvlakke, want weer eens die are word hard. Kom ek gaan dit so vir jou verduidelik. As jy dink aan 'n binneband, nê, wat nie kan opblaas nie. Dit is wat met jou are gebeur. Jou are kan letterlik nie rek nie. So die elastisiteit van die are gaan weg. Dis is 'n groot probleem. Maar hier is die goeie nuus. Jy kan dit beter maak. Jy kan dit herstel. Jou are kan herstel. Moenie laat iemand vir jou vertel jou are kan nie herstel nie. Jou are kan herstel. Jou are herstel elke dag. Maar as jy die hele tyd gaan suiker eet, as jy die hele tyd stysel gaan eet, dan gaan jy heeltyd hierdie kroniese hoë insulienvlakke kry. Hierdie kroniese hoë insulienvlakke, nê, gaan vir jou die opregulering gee van jou urinesuur. Nou kan jy dink, kom ons sê jy eet vleis, nê? Nou het jy baie purines. Hierdie purines moet na urinesuur toe gaan. Dit moet uitgeurineer word. Maar wat nou gebeur is, jy eet soetgoed saam met die vleis, jy gooi verkeerde souse daarop en verkeerde speserye en skielik kry jy daai opregulering van hierdie
urinesuur retensie. Nou, hier is die ding, wanneer jy in die karnivoor dieet gaan en jy begin nou karnivoor doen, dan begin jy mos nou in ketose en jy kry ketone wat uitgeurineer moet word, maar nou het jy 'n kompetisie, want die ketone en die ketone en die urinesuur moet in die urine uitgaan en dit moet deur die niere verwerk word. En dit is 'n kompetisie. So met ander woorde, die ketone is in kompetisie met die urinesuur. So wat wil jy doen? Is jy wil jou urinesuur retensie afbring sodat daai ketone maklik kan uitgaan. En laat jy nie daai urinesuur retensie het op die einde van die dag wat vir jou probleme gaan veroorsaak nie. Ja. So ek is nou amper klaar met Wynand se boodskap. Ek stuur vir hom uit nou net hierso daar uitstuur en daar sê alright, daar sê en daar sê alright. Dan moet ek nou nog 'n paar persone herinner. Okay, goed. Valerie is hierso, Willem is hierso. Daar sê baie dankie dat julle hier is. En alright. Kom ons kyk. Zuma, nee, ek is nie 'n dokter nie. Maar baie dankie vir die volg. Ek volg jou terug, né? Daar sê. Alright. En baie belangrik, jy moet met jou dokter praat, né? Baie belangrik om met jou dokter te praat. Ek sê dit onder aan elke ek sê dit onder aan elke video. Praat met jou dokter. Dit is so belangrik dat ons dokters aan boord kry, né? En hier's baie van ons coaching vriendinne. Karen is een van hulle wat met haar dokter praat. Sy het nou die dag met haar dokter gepraat. Sy het vir my daai terugvoer gegee en dit is wonderlik. So, en die dokter is baie tevrede met haar artritis. Dit is 'n wonderlike ding. Dis haar spesialis en dit is fantasties. Dit is so wonderlik. Baie tevrede, die dokter is baie tevrede. En ja, en Karen het my toestemming gegee om dit te deel want ons het ek maak mos altyd 'n video vir mense. Ek het vir Karen 'n video gemaak. Toe sê ek, kyk haar. En dit is lekker. Die coaching vriende wat altyd vir my byvoorbeeld ek het nou die dag weer vir wie het ek 'n video gemaak? Ek het vir Andre 'n video gemaak. Andre is af van 8 bloeddrukmedikasies af. Daar was nog iemand vir wie ek 'n video gemaak het. Ek moet nou gou gedink wat ek nou so vinnig aan dink. Dit sal my nou byval. Naam ontgaan my nou. Alright, kom ons kyk bietjie verder. Alright. Adrian sê, wat kan ek doen om my suurvlakke af te kry, al voor jy 'n hartomleiding gehad en spasmas? Ja, Andre, jy oorweeg die karnivoor dieet. Dit is wat ek vir jou kan sê, oorweeg die karnivoor dieet. Hier's baie mense in hierdie live wat ontslaag geraak het van hoë urinesuurvlakke met die karnivoor dieet. Andre byvoorbeeld, van wie ek nou net gepraat het, Andre is af 43 kg. Jy sal vir Andre ontmoet as jy 'n coaching sessie doen. Hoe dit werk is, ek doen 'n coaching sessie met jou op WhatsApp video call en jy kry dan 'n mindset bootcamp saam. Dis die goedkoopste pakket. Dan kry jy 'n mindset bootcamp saam, dis op Google Meet. En ja, en ouens soos Andre en Santi en Lucas en al die mense van wie ek nou praat, hulle is nou hier op Facebook ook. Ek is op 2 fone. Jy kan daai ouens ontmoet en dan kan jy vir Andre vra, né? Hoe het hy sy urinesuurvlakke afgekry? En hy gaan vir jou sê, hy het die karnivoor dieet streng gedoen en hy het geluister na wat ek sê. Hy sê dit baie in bootcamps, dan sê hy vir die mense, doen wat vir jou gesê is om uit te sny wat jy moet uitsny, want mense dink karnivoor is net sommer ietsie op 'n lysie. Nee, ons maak unieke aanpassings. So wat ek voorstel is, jy WhatsApp my, né? Ek
Ek wil net gou vir William ook groet. Hallo William, baie dankie vir die volg man. Ek volg jou terug. Groot waardering. Kyk uit jou accounts private William, hoor. Anrieg is hier so. Anrieg, baie dankie dat jy hier so is. Groot waardering. En ja, kom ons kyk bietjie nog. Ek ben nou vir Anton herinner. Anton coaching vriend. Ek wonder vir Anton is jy hier so? In die live. Kom ons kyk, ek ben net gou daar so. Alright, en net vir Anton gou herinner aan ons afspraak. Alright, daar gaat hy. Ja, en dan moet ek net 'n slukkie water vat. Daar gaan hy. Alright. Alright, daar sê. Okay. Ja, en dan, kom ons kyk bietjie daar so. Wat sê die mense nog? Alright. Adrian, dankie vir die volg, hoor, ek volg terug, baie dankie, groot waardering. As jy die like knoppie kan druk, nee, dan gaan ek het nou so waardeer, dat ons hierdie live bietjie na die volgende vlak toe vat. Ek sien ons is daarom al op 32 dae op die TikTok. Yes, TikTok, julle is eisters, hoor. Groot waardering. En so daar op Facebook was ons nou 11 mense gewees. Ek is dankbaar. Op Facebook het ons nou maar 19.000 volgers. Op TikTok is ons al 38.000 volgers. Ja, so ek is so dankbaar. Dankie vir almal wat al die jare al die jy weet, die bootcamps, die lives bywoon en die video's like en al daai goeders. Ek is so dankbaar daaroor. Ja, ek wil net gou vir Pai laat weet dat ons 'n afspraak het. En ja, hierdie tyd van die aand moet ek nou my admin agter mekaar kry, want anderster gaan ek môre nie bly wees daaroor nie. Ek moet dit nou vanaand, ek moes dit eintlik al vanoggend gedoen het. Maar nou ja, dit is nou maar so. Nou doen ons dit sommer terwyl ek met julle praat. Vra groot om verskoning, maar dit moet gedoen word, anderster is dit moeilikheid. Nou ja, Nicolien sê ietsie. Kyk, Nicolien, 45 dae, beste besluit ooit. Ag, ek so dankbaar Nicolien. Nicolien, het jy al jou stats daar gegooi? Is dit nou al 9 kilogram wat julle af is? Of julle, ek het gister dit mos geskrywe, dink ek, dit is 8 kilogram, maar ek dink julle is nou al op 9. Wanneer het ons daai live gedoen? Ag, wanneer het ons dit was vrede donderdag gewees. Kom ons kyk daar so. Right, Jenny is ook hier so, baie welkom. Alright, en dan is net gou daar. En daar loop hy. Ons sê, we wel 9:30, hè? Ja, ons is nou 'n bietjie committed hier so, hoor. Ja, wild en volstruis is ook karnivoor, Paul. Yes. Ja, absoluut. Volstruisvleis is baie lekker. Hy's net bietjie maar, né? Dis die ding met wildsvleis, dis so bietjie maar. Ja. So, sommige mense kry inflammasie van wildsvleis. Dis baie interessant, hoor. So daar's 'n paar goedjies om in berekening te bring. Alright. So kom ons kyk, wie moet ek nog WhatsApp? Alright. Een van ons vriende, Frans. Daar's 2 Frans, en hulle albei doen so goed op die coaching. Ek is so trots op hulle. Ja, so, ek ben nog over Frans net herinner. Dis nou Frans van 'n Merwe. Dan sê en net gou herinner. En dan is ons reg. Nou ja, kom ons praat 'n bietjie verder. Ek is nou vol stoom hierso. Ons is op 35 volgers daar op die TikTok. Julle is eisters, né? Ek het groot waardering vir julle. Dankie vir die like daar op die
op die Facebook man. Dit is nou sommer grand. Ek is so dankbaar dat julle dit nou so doen. Ek hou nou nogal van die setup wat ek hierso het. Ek het hierso 'n tablet. En hierkant het ek 'n tablet en hierso het ek 'n foon en hierso het ek 'n foon. So ek is op 2 lives en in hierdie ander foon gebruik ek nou om die boodskappe uit te stuur vir môre. Alright, maar kom ons gaan 'n bietjie verder. Ek wil nog ietsie oor metabooliese gesondheid sê. Metabooliese gesondheid, ek sê vir die ouens toe ons nou die bootcamp aanbied, nê. Metabooliese gesondheid is wyd, hoor. Metabooliese gesondheid affekteer tot jou hoofpyne. Metabooliese gesondheid affekteer jou skildklier. Metabooliese gesondheid affekteer jou hormone. Alles man, jy kan nie aan een ding eers dink nie. Alles is chemiese reaksies. En dis die punt wat ek wil maak. Alles is chemiese reaksies. Dit is waaroor dit gaan. En alles tel, alles wat jy eet tel, nee, dit is, daar's 'n belasting wat jy betaal vir verkeerd eet. En die realiteit is, jy dink jy het 'n plesiertjie nou, nee, maar daai plesiertjie haal jou in. En dit is die belangrike ding, ons moet vir mekaar sê, jy moet karnivoor reg doen. As jy karnivoor verkeerd doen, gaan jy probleme kry. Ek net vir Sunny groet, hallo Sunny, en Dani, baie welkom. En ja, Cheryl, daar sê, hi Cheryl, dag sê, gaan dit goed? Lekker om jou hier te sien. En ja, so, jy is absoluut welkom hierso. So, ons doen die spierbou bootcamp, Sondag. Dit is op Google Meet. Althans, ons doen Mindset Recap 8 Sondag, maar die woensdagse gedeelte gaan spierbou wees. Ek is besig om al die ou bootcamps te hersien. En ja, daar is al 69 bootcamps wat op die bord is. Ons is opgelyn tot die 7de Januarie met bootcamps. Die 4de en die 7de Januarie doen ons Methylene Blou. Ons doen die Methylene Blue. Ons doen daardie bootcamp die 4de en die 7de Januarie. So as jy belangstel in Methylene Blou, dan gaan ons dit, jy is welkom. Daar gooi Johan. Hallo Johan, 45 dae. Dis Johan Marie, 9.2 kg, 9 cm af. Jou yster, hier op Naboomspruit. Nicolien, 8.9 kg af, 7 cm. Baie dankie Nicolien, laat hy loop, né? Daar is hy, dit vat nou soms ons na 37 toe daar op TikTok, né? Lekker, laat hy loop, julle is eisters man. Ek het groot waardering, dankie dat julle hierdie tyd van die aand op 'n live is. Ek het so waardering vir julle. Ongelooflik. Ons is al op 38 followers, 41, 42. Daar loop hy, nee. Hy loop so mooi. Baie dankie. 8.9 kg af, 7 cm af, 45 dae, 9.2, 9 cm, Johan. Julle inspireer mense. Santi, 30 kg af. Metaboliese syndroom 0,5, haar omtrek gedeel deur haar lengte is 0,5. Sy is 297 dae op die karnivoor. Dis coaching vriende met wie ek nou praat. Hulle is nou op Facebook, Santi is op Facebook, Karen is op Facebook. Sy is 12 kg af, haar artritis is weg. Yes. So dis waaroor dit gaan. Ons is nou daar op 39. Alright, so kom ons kyk wie moet ek nou volgende herinner. En dit is vir Jannie. Ek moet vir Jannie herinner dat ons 'n bietjie 'n coaching sessie het. Goed, dan doen ons dit. Right. So man, dit is nou sommer lekker om 20 voor 10 op 'n woensdag aand doen ons live. Ons kook, né? Ons kook. Nicolien sê vir Santi, well done, né? Well done Santi. Jy het 'n kompliment gekry. 297 dae. Jy is amper op 300, hè? Ja, dis baie mooi. Ja, so, alright. En daar gaan ons gou vir Jannie herinner. En dan kyk ons bietjie, daar sê,
Right. En dan wil ek nog 'n paar dinge oor die okay. Kom het na my Facebook afgegooi. Kom ons kyk, daar is ons daarom weer terug. Okay. Ons het die Emily is hierso. Hallo Emily. En sy sê, ek moet sê, hi Bon. Hallo Bon. Welkom hierso. En Nico sê, bietjie opgetel, metabolisme vinnig, enige raad, ja. Nico, ek sou voorstel, doen 'n coaching sessie met my, laat ons kan kyk wat het daar aangegaan. Dit is baie belangrik. Mens kan klein dingetjies verkeerd doen. En hier is ook wat ek vandag ook vir mense sê op 'n video. As jy, kom ons sê jy doen niks verkeerd nie, né? Kom ons sê jy doen niks verkeerd nie, dan ten minste gaan jy weet, jy het gerusheid, jy weet, dat jy niks verkeerd doen nie. Maar miskien is daar goedjies wat jy kan reg doen. Jy weet, en kom ek sê vir, ek werk met mense wat 2 jaar op karnivoor is, né? En dan is hulle op 'n plateau. En dan doen hulle, daar's goedjies wat nie reg is, wat hulle nie perfek doen nie. En ek help hulle daarmee. Ja, so what's up my Nico? What's up my gerus? Dan ek volg jou terug, hoor. Nico sê bietjie optel. Metabolisme vinnig. Okay, so jy wil gewig optel. Okay, alright. Ja, ons het 'n paar coaching vriende wat ondergewig is. En Peer is een van hulle. Peer was nou die aand op daai mindset gewees. Hy het gewig opgetel. Mandy het gewig opgetel. Dit is mense wat graag wil gewig optel. Nico sê hy maak so. Ag, dankie Nico. Het sal lekker wees met jou te praat. As Emily sê, thanks, we love your videos. Thank you Emily, I appreciate it. Ons is op 40, nee, Jock, sê so, lekker om julle hier te sien. Ja. En, ja, sê, Santi sê, dankie Nicolien. Sy sê, dankie vir die compliment, hoor. Alright. En, nou moet ek net hier so mooi kyk. Okay, wacht, dit is nou net, ek ben nou nog, het ek nou vir Jannie gelaat weet, as ek net seker maak, het ek vir Jannie laat weet het. Ja, ek het vir Jannie laat weet. Alright, en dan moet ek daarom nou net, yes, ek antwoord gou sommer 'n WhatsApp hierso, dit is nou van Brendan, ek wonder of Brendan is jy hierso in die live, dit sal nou interessant wees, Brendan, ek stuur gou vir hom die inligting vir die coaching, so ek het 'n brief wat ek deurstuur, presies hoe die coaching werk, en as jy daai brief wil hê, WhatsApp my, dan stuur ek vir jou die brief hoe die coaching werk, alright, en dan maak ons net so, kom ons kyk, alright, nou sê, alright, en, ok, daar gaat hy, alright, kom ons kyk bietjie, wat sê die mense nog, ek is nou hierso by die gedeelte oor die slaap, né, oor die slaap, hoe jy jou slaap kan verbeter. Nou, een van die dinge wat geaffekteer word, is slaappatrone. So as jy byvoorbeeld hoë glikose vlakke kry, kom ons sê, jy snack in die aand, né? Okay, wat gaan gebeur? As jy kry, jou glikose vlakke styg vinnig, omdat jy hierdie verfynde koolhidrate so vinnig geabsorbeer word. So jou liggaam reageer daarop, en dan kry jy 'n skerp toename van insulien wat afskei.
om hierdie glikose uit jou bloedstroom uit te verwyder. So hierdie groot insulienpiek lei dan dikwels tot 'n vinnige daling in bloedsuiker. So jou bloedsuiker gaan vinnig af, né? Maar dit is 'n verskynsel wat hulle noem hipoglikemie. So jou liggaam sien dit as 'n bedreiging. So die glikose-sensitiewe neurone in jou hypothalamus, né, plus die reseptore van die karotisslagaar aktiveer die epinefrien en die norepinefrien. Dit is nou die adrenalien. So wat gebeur is jou hartritme tempo styg, jou bloeddruk styg en jou liggaam gaan dan in daai veg en vlug modus in. So slaap raak moeilik en oppervlakkig. So die gevolge vir jou slaap is minder diep slaap, minder remslaap en geheue en emosionele probleme ook. Jy word gereeld wakker in die nag, né? Die volgende dag voel jy moeg, jou kortisolvlakke is hoog, jou insulienweerstandigheid styg en wat doen jy? Jy gryp na kafeïen. Is dit nie so nie, né? Jy gryp na kafeïen. Dis mos maar altyd hoe dit werk. Ja, so en dan kom die siklus, né? So weer swak slaap, meer streshormone, meer kafeïen, meer simpatieke oorlading en jy kry 'n slegter metabolisme. En dit is die bottom line. Dit is hoekom die karnivoor dieet so effektief kan wees om jou te help met jou metabolisme. Ja. Maar weer eens terug na my punt, doen die karnivoor dieet reg. Ek dink dit is die bottom line. Dit is die grootste geskenk wat jy vir jouself kan gee is om jou insulienvlakke reg te kry. Ja, so dit is absoluut belangrik. Om die insulienvlakke af te kry. Nou goed. Alright, daar gaan ons. En ek wil net gou vir Sandra laat weet oor ons afspraak. En dan sê. Alright. Julle, ek wil nog gou 'n paar video's maak. Daar sê. Miskien moet ons groet. Dit is nou 10:15. Ons het 'n uur lank 'n live gedoen. Yes, ek sê vir julle baie dankie. Dit was nou sommer baie lekker. En ja, miskien moet ons maar 'n bietjie groet. Dan praat ons weer. Annie, hallo Annie. Dit is lekker om jou hier te sien. Ja, coaching vriendin. Nou ja, toe. Julle, ek sê vir julle baie dankie. En André, baie dankie dat jy hier was. En Johan, Nicolien, Nico, Nadine, almal wat hier was, ZA en Dani en Adrian, Cheryl, baie dankie dat julle hier was. Dit was nou sommer lekker geweest, hoor. Groot waardering. Nou ja, daar sê. So. En kom ons kyk net so 'n bietjie. Alright. Goed, daar sê. Julle, ek gaan groet. Baie dankie. Annie, Santi, Paul, Lucas, groot waardering. Hanlie, julle moet 'n mooi aand hê. Karen, lekker slaap julle. Mooi bly. Daar sê. Alright, ons groet. Baie dankie julle. Vreeslik dankie dat julle was. Dit was 'n suksesvolle live en ek is so dankbaar daaroor. Baie dankie. Lekker aand. Mooi bly julle. Mooi aand.